Ons is in die reeks en het is net een 2 weken reeks. Ek wil het niet te lang vat nie, of te lang oor een ding praat, want ek wil ons moet het onthou en onthou een ding, as iets vars in jou hart is, het jy nog die ijver om dit te gaan toepas in jou leven. As iets vars is in jou hart, as die Here vir jou skrif gee, as die Here vir jou woord gee, of die Here vir jou iets awesomes openbaar of oopbreek, dan het jy nog die ijver in jou, en hoe langer mens dit vat om in aksie oor te gaan, hoe meer gaan die ijver weg, amper. Dus alsof ons naderhand begin, raak soos, is okay, en dan krijg jy die Here vir jou weer openbaring oor dieselfde, en denk jy, joh, Here, nou moet ek gaan, en denk jy, nou, so, die rede hoekom ons hierdie reeks doen, vir die van u wat nie weet nie, ons is besig met die reeks oor die vijfvoudige bediening. Nou, hierdie is bykie anderste as een normale boodskap, is baie aflees van hier so af, en ons gaan vandag die laaste 3 van die vijfvoudige bediening doen. Ons gaan een breek in die helft wat ons broeikies gaan eet. Nee, grap, het gaan nie so lang wees, is okay? Ek gaan probeer dit nie so lang is nie. Maar die rede hoekom ons hierdie doen is, ons moet besef, dat die pastoor is nie die alles in die kerk nie. Die pastoor is nie die hoof van die gemeente, en die Christus is die hoof van die gemeente, en ons val in die valse of ons gloei die waarheid van, net die pastoor kan vir my bid. As die pastoor na my huis kom en hy bid vir my, dan sal ek gesond word. Of as die pastoor my kan gaan besoek in ons hospitaal, sal ek gesond word. Maar hier sit mense met fantastiese gawes hier, gawe van genees, die gawes van die Heilige Gees, maar ons sit, mag ek sê, lei geword, omdat ons dink dis iemand anderste se werk. Nou imagine as elke een van ons sê, nee, Here, stuur eerder iemand anderste, wie gaan dan die liggaam van Christus wees? Wie gaan dan in Riversdal begin? Dan ons het begin in ons huise, want ons huis moet eerst in orde wees, en dan moet ons uitgaan na ons dorp toe. So ons is die liggaam van Christus, en waar pas jy in die liggaam van Christus met die vijfvoudige bediening? En die vijfvoudige bediening is nie vir pastore nie. Die vijfvoudige bediening is vir die mense, vir die kerk, vir die liggaam van Christus Jesus. Nou ek is nie een ou wat sê op YouTube, like en subscribe en kyk die volgende video hierboopie, maar ek het nie nou tyd om deur dit te gaan, deur die eerste 2 nie. So asseblief gaan kyk dit op YouTube, dit is nie een promotion om views te kry, doordat ek my gouwe plaatje van YouTube daar in die muur sê, dis glad nie dit nie. Maar gaan kyk die eerste 2, want dalk resoneer jy nie met hierdie 3 nie, maar jy resoneer met die ander 2. So asseblief, jy onthou, die Here het 'n saad in jou hart geplant van bediening, die dag toe jy gebore is. En die Here wil daai saad vir jou kom openbaar, want die Here moet jou orden, en dit is nie verkeerd nie, maar dit kan gebeur, dat mense vir jou sê, sjo Frans, ek dink jy is 'n evangelis, hoor. Ek ervaar, die Here sê vir my, jy is 'n evangelis, en die rest van my lewe, gaan probeer ek 'n evangelis wees, op grond van wat mense sê, en soos ek sê, dit is nie verkeerd, mense kan vir die regte goed sê, maar die Bybel leer ons, beproef alle dinge, en bou die goeie. So as iemand vir jou woord gee, as iemand vir jou sê die Here sê, selfs as ek sê die Here sê, gaan toets het met God se woord, of het stand hou of nie. Want jy kan jou bediening mis, en jy gaan miserable leef, want jy gaan nou sien, want dalk is evangelis nie jou primêre bediening nie. En dan probeer jy jou hele lewe om evangelis te wees, en niks werk uit nie, en lewe gaan moeilik wees, maar jy gaan ervaar as daar, jy gaan voel, eers hier iets werk nie lekker nie. Op dit wat mense sê. So God moet jou orden. En ek bid regtig dat die Heilige Gees in jou kan kom openbaar. Waar lê jy in die vijfvoudige bediening? Wat is jou primêre doel? Wat is dit hoe God jou gemaak het om te wees, sodat jy deel kan wees van die liggaam van Christus? En die liggaam van Christus, nie die AGS, die liggaam van Christus is die kerk in geheel, is die kinders van die lewende God. Want Christus is die hoof van die liggaam. So ek gou hierso. Ek gou vinnig 'n recap oor hierdie. Paulus skryf oor die vijfvoudige bediening, Efesiërs 4 vers 11 tot vers 13, en hy het gegee, met ander woorde God die Vader, hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Het gevindig, baie keer dink ons dat, omdat dit 'n herder is, die Engelse vertaling sê pastors, en dan dink ons oom, maar die pastoor is die herder. Dit is nie te sê as die pastoor, dat sy primêre doel is 'n herder, of sy primêre rol is 'n herder nie. So dit is vir almal en leraars, hoekom gee die Here vir ons hier die gawe? Sorge, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. U en ek is heilige.
Want ons is wedergebore deur die bloed van Christus, Jesus, en jy is heilige. Ons is geroep om die woord te gaan verkondig op die manier, die gawe wat God jou gemaak het om te wees. Die persoon wie God jou gemaak het om te wees. Hoekom? Tot opbouwing van die lichaam van Christus, totdat ons allemaal wat kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Met andere woorden, die doel van die lichaam van Christus is om meer soos Christus te wees, om te groei tot volwassenheid, een volwassen man, een volwassen persoon, zodat ons kan bedien als een eenheid. En het is eigenlijk kom er weg om te zien hoe die vijand verdeeld het tussen ons als kinders van de levende God bring. Het is verschrikkelijk. Als ons die saam so moet die ding nie begin, ons aan een kerk. Skeer ons uit mekaar uit, is het soos, en hoor maar, is het soos echtscheiding. Iemand gaan seer kry. Daarom moet ons op toelaat dat die Gees van God ons lei volgens die woord hoe hy dit wil gehad het in die handelinge kerk. Dus terug gaan daarna toe, want dit is kerk, dis wat God kerk wou gehad het, nie 4, 5 of 33 kerke in een dorp nie, maar een kerk in een dorp sal wees, en al 350.000 mense in die dorp kom, maar een kerk toe, onder die kracht van Heilige Gees en die woord van God die Vader, die lichaam van Christus. Dit is nie klomp lichaampies van Jesus, dit is een lichaam van Christus. So ek bid regtig en my doel is, en die rede hoekom ek hierdie deel, want dit iets vir my beteken so 4 weke terug, het ek besef, wow, Here, dis wie ek werklik is. En dis hoekom ek kan nie die ander gedoen, en dis okay, want ons sit mense wat my aanvul, en so vul ons mekaar aan. Want dis wanneer ons as kind van God uitbrand, as ons alles probeer wees van die vijfvoudige bediening. Jy gaan van allemaal hee, jylle gaan dan nou sien, maar jy gaan een primaire ene in jou leven. Nou, hoe gaan ek uitvind? Ek het laatst week oor dit gepraat ook, sympathetic resonance. Nou, as jy tuning fork of een stemvork het ek gehoor, toe blijkbaar in die einde van laatst week, as jy stemvork, en gevindig van die selfde noot, nou, hoe stemvork werk, jy staan, pom, pang, en dan stel jy jou kitaar, pang, volgens die noot in, okay? As jy twee van die selfde virke met die selfde key vat, en jy sla die een virk en sit hom langs die ander virk, gaan die ander virk ook begin resoneer, want hulle het sympathie met mekaar in die sin van hulle in die selfde sleutel. So dit gaan ping, ping, ok, is een verschillende key, sorry Kobus, ek was nou helemaal, maar in elk geval, ping, ok, is beter. Maar dit gaan, so met ander woorde, ek bid dat jy sympathetic resonance sal kunne met een van die vijf goed. Sodat jy kan weet, is ek hierdie. Hierdie is wie ek is. Nou gevinnig, hierdie is wat ek laatst ook wou gewys het, hierdie is my lewe. Dit is hoe, en dit is wat ek ontdek het, toe ek hierdie goed gaan, hierdie is 100% wie ek is, herder. En omdat we herder gaan kyk laatst ook so goed, is hierdie op 'n sonoggend, is my die lekkerste plek waar ek wil nêrens anders wees, as op 'n sonoggend hier nie. Want hierdie is my lekker. Hierdie, in my vir ewig, want hier is wat ek wil doen, ek is excited oor 'n sonoggend, hier is my lekker wanneer ons saamkom, wanneer ons bid hier doen, wanneer gelowiges saamkom, en jy kan net gaan weiveld gee, sê jy kom eet, en jy pamper lang, en jy stap saam, en jy gaan kyk na die hart, gaan asseblief jylle moere te kyk, ek sê, wees nie vir die views nie, van ons swakpunte ook van elke bediening. So die herder, dan is ek een leraar, ek laf die woord, uit te leer, en het is nie dat jy nou nie die woord laf nie, jy gaan ook die woord, maar jy gaan dalk nie so baie, en dan profeet, ek gaan vinnig iets belangriks oor dit, sê nou ook een bykie van een profeet, evangelis, om die woord uit te bring vir sonders is vir my belangrik, maar ek kan nie uitgaan in dit toe, of Afrika toe, dit resoneer nie in my hart, ek sal geld gee vir sending, maar ek self, is nie een evangelist nie. Dis nu die Here met mekaar gesit het nie, en is okay, en dan apostel, Shea Bitterman. Ek wil hem eindelijk in die hoekie gedruk het, maar ek besef, ek het een bykie van het, maar min. Kijk, mense wat my nou goed ken, eindelijk bad, is, apostel is so, doelgerig, jy gaan aan, en jy functioneer op die, of jy focus op die taak gerig, jy gaan, en die herder is nou weer, nee man,
morgen is nog een dag. Hy is relaxed, hy wil bykie by die skape wees, en die apostel soos, kom net, ons moet gaan werk. Nee man, hier so, weiding, julle weiding, verstaan? En die wie my ken, weet ek is nie so doelgerig nie, en Riversdale help ook nie. Oh, ek love Riversdale, nee, julle dit so rustig. Oh, Riversdale is een herder se tuiste. Morgen is nog een dag. Love it. Okay. So hierdie is my lewe uit. So jy gaan so iets vir jou gaan moet optrek in jou lewe ook. En volgens dit nie doel hoekom ons hierdie doen is dat jy betrokke kan raak in die liggaam van Christus Jesus. Want elke een van hierdie vijfvoudige bediening het een funksie, maar elke een van die vijfvoudige bediening vul mekaar aan. Voor die een se swakpunt is die ander een se sterkpunt ook. So ons gaan aangaan, die eerste een is die profeet. So ons gaan praat oor die profeet. Die profeet is die hartopenbaarder van God die Vader en van die kerk. Ek gaan vinnig iets noem, en ons praat oor profeet, is daar bietjie verwarring. Baie mense dink een profeet is die een wat sê die Here sê. So in ander woorde, ons label, ons as mens label die profeet as die mondstuk van die kerk. Maar as hy die mondstuk was, hoekom preek die herder ook? Hoekom preek die leraar ook? Hoekom sê die Here ook, of vir die evangelist die Here sê, hoekom sê, so kan ons aangaan vir die apostel ook, so die profeet is nie die mondstuk van die kerk nie, hy is deel van die liggaam, elke een van die vijfvoudige bediening gebruik God woord om mekaar te bedien, hoe het gewerk het in die Oud Testament onthou, was het Godse manier hoe hy communikeer met sy mense, so hy het gaan hoor by God die Vader, God die Vader met hulle gepraat, en dan het hulle gaan sê, die Here sê ons, ek moet vir jou sê. Soos Moses was, toe hy van die berg afkom, of hy gaan op in die berg, en hulle roep die volk by mekaar, en hulle wil ontmoeting hê, en God die Vader dag op, en die hele volk sê, Moses gaan praat jy maar met die Here, en dan kom sê jy vir ons. So dit was die profeetse rol in die Oud Testament. Toe kom Jesus Christus, en Jesus sê, ek sê alles wat ek by die Vader hoor. So die manier hoe God toe met die mense gewerk in die Nuwe Testament is deur Christus Jesus. En hoe werk die Here vandag met ons? Deur die Heilige Gees. Ok, so 'n profeet is nie net die een wat sê die Here sê nie. Want almal kan sê die Here sê. Hulle gaan nou sê. 1 Korintiërs, so hierdie is die, dit is hoe Paulus die profeet beskryf. Onthou, jy kry die gawe om te kan profeteer, dit is die gawe van die Heilige Gees. Om 'n woord van kennis of wysheid te kom praat, en dan kan jy sê die Here sê. Maar dit is die gawe wat die Here vir die Heilige Gees gee, vir elkeen soos hy dit goeddink, in die situasie waarin jy is, kan die Gees dit in jou kom openbaar. So hierdie is die taak van die profeet. Maar hy wat profeteer spreek tot die mense, woorde van stichting en troos en bemoediging. So dit is wat die profeetse hart is. En baie mense voel, ons is nie 'n profeet nie, want ek nie kan sê die Here sê nie. Maar die profeetse bediening is nie net om te sê die Here sê nie. Hoor gou hier, so nou gaan ons in die eerste een ingaan. Die taak, wat is hulle primêre taak van die profeet nou? So onthou, luister vir die van die profeet, so dat jy kan saam in die einde, okay. Die taak, wat is hulle primêre taak? Help mense om God se liefde uit te leef. Hulle roep die kerk tot om in God se nuwe orde te leef en saam met die armes en onderdruktes te kan staan. As jy 'n hart het vir die arme mense, die gebroke mense, die wees en die weduwees, die kinderhuise en die betrokke raak by mense, is dit 10-10-1. Ek gaan nie sê, ek wil nie vir jou sê, so profeet nie, 10-10-1 is dit wat in jou hart is. 10-10-1 is jy dan die profeet. Onthou, ek wil nie sê die Here sê nie, jy moet by die Here gaan self hoor. Maar as daai sin jou excited maak om te sê, arme mense, hawelose mense, gebroke mense, die ouer mense, die wees, waar al gebrokenheid is, waar jy moet gaan troos bring en heelmaking bring, dan is jy die profeet. Gaan verder, die hart, hoe weerspiel hulle die hart van God, die gewete van die kerk? En met ander woorde, profeet so dalk na die herder toe kom en sê, weet jy wat, herder, ons het nog nie een keer die week of afgelope maand by die ou mense uitgekom nie, kan ons nie iets hier reël dat ons hulle gaan bedien nie. Kan ons nie bietjie by hulle gaan sit of hulle koekies vat of wat ook al nie. Frans, ons het nog nie 'n uitreik gedoen vir die, onthou, 'n uitreik van die profeet is om die hart van God openbaar. Die evangelis gaan saam om redding te bring, ons gaan nou by dit uitkom. Maar die profeet is die gewete van die kerk, en sê luister, ons moet bietjie by die armes uitkom.
Ons moet bietjie na plek toe gaan en daar moet ons gaan bedien en om ook naar die armes van gees toe te gaan. Die wat gebroken is van gees, en sê, kan ek net bietjie by jou kom koffie drink? Ek wil net een bietjie sit en hoor wat aangaan in jou hart. Dis die profeet, die gewete van die kerk. Fokus, wat is die kwesties wat hulle hart, wat hulle diep raak? Sosiale geregtigheid, gebed en die ontwikkeling van God gesentreerde gemeenskappe, ware aanbidding, heiligheid, die beoefening van Godse teenwoordigheid, luister na Godse gees, geestelike praktijke en geestgevormde mense. Die profeet is die bidder. Die profeet is die een wat sê, voordat hy besluit, en gaan hulle in hulle binnenkamer in, en hulle gaan hoor eers by die Here, wat is die beste besluit. Die ander mense doen het ook 100%, maar die profeet, een van die hooffokus is gebed. Is om gebed acties te begin in die kerk, om te sê, weet wat Frans ook in ons ook een gebed actie begin op een sondagochtend in die kerk, ach, op een sondagochtend nie, want het is die herdersinne. Op een saterdagochtend. Op een saterdagochtend een gebed actie loods, kan ons kom praat, kan ons asseblief, ons wil bietjie kom bid in die kerk. Ons wil die grond voorbereid in gebed, zodat verlossing en vergifnis en heelmaking kan gebeur. Die profeet bereid vir my of die hart voor van die mens vir die werk van God die Vader. Een bidder om aan te bid, aan te soek. Die bediening, wat is die primêre manier waarop hulle hierdie gawe in die kerk uitleef, rus mense toe om geesvervulde lewens te lei en die teenwoordigheid van God te beoefen. Een profetiese een wat net gaan stil sit en net bietjie gaan inneem wat die Heilige Gees gee. Net om te gaan die teenwoordigheid, en as ek sê beoefen, moet ons gehoorsaamheid beoefen, want gehoorsaamheid kom nie vanself nie. Ga verder, hulle kweek die gebedslewe van die gemeente en spreek kreatief waarheid tot krag en rus ander toe om dieselfde te doen. Die profete sal allemaal saam en sê, Jesus, julle, ons moet begin bid in die kerk. Ons moet gebedacties begin loods. Hulle gee woorde van bemoediging, soos 1 Korintiërs 14. Hulle gee woorde van bemoediging, vertroosting en vermaning. Swakheid, julle, hierdie is so belangrijk. Hierdie is so belangrijk. Wat is hulle primêre blindekol? Verwar soms hulle woorde met Godse woorde, om te sê, die Here sê, terwyl God nie gesê het nie. En hier is nie net 'n waarskuwing, wat ek wil gee vir die profeet nie, maar vir elke een van die vyfvoudige bediening. Julle, ons moet versigtig wees om te sê, die Here sê. Gaan kyk 'n bietjie wat met die profete gebeur wat gesê die Here sê en sê God ek het nooit gesê ek het gesê nie. Vat hulle uit die stad uit en gaan stenig hulle. Want is dit nie ook blasphemy nie? Om te sê die Here sê, want onthou baie keer en die ding wat ons sukkel om te onderskei tussen ons emosies en die Heilige Gees. Want baie keer wil ons vir iemand bemoedig uit onsself uit ons emosie uit, omdat ons compassionate vir mense, maar om het half bietjie meer krag te gee, sê ons die Here sê. Pas op vir dit. Want is 'n swakheid wat almal van ons, ek het ook al in my struik getrap, soos ek al gepraat het hier, om te sê die Here sê, toe ek iets gevoel het in my, van ek dink ek ons moet het doen, toe sê ek vir julle gemeente, die Here sê. En het in mekaar gestort. Ek moet verantwoording doen vir dit wat ek gesê het. So die swakpunt van die profeet, oppas vir dit. Ons kan nie vir alles sê die Here sê nie. Jy moet mooi luister na die Heilige Gees voordat ons dit begin doen. Die effek, wat is die effek in die liggaam? So wat doen die profeet in die liggaam? Openbaar die harte van mense. Hulle is die gewete van die kerk, hulle is by mense, hulle het die hart van mense, die herder ook, maar die herder is daar om te pamperlang, die herder is daar om te vat, na die weiveld, as jy skop, en vat na die ander weiveld, maar die profeet is om te sê, wat gaan aan in jou hart? Kom ons vertrou die gees om te openbaar, dat ons kan sien wat is die nood, so dat ons daai goed kan uitdien, die profeet is die gewete van die kerk. En dan die skrifte, daar kan ons alles kyk, Anna en Simeon en Lukas en Agabus en alke mense allemaal kyk en Barnabas en Paulus en dan profeteer, praat in 1 Korintiërs 14. Ek wil julle vra dat, as julle vra het, kom praat, want dit is eintlik baie kort tyd om alles in te kry, maar as hierdie jou hart raak, kom praat met ons. Kom praat met, dat ons meer oor die kwesties kan kom gesels. Verstaan allemaal? Is hier iemand wat jy hoef jy hand op te steek nie? Maar is iemand wat voel hulle resoneer met hierdie sympathetic resonance? Is iemand? Mooi. Ping! Ok, volgende ene. Die rede hoekom ek het in die volgorde doen, want dit is my van, en ek wil nie onthou, dit is nie van belangrikste na minder belangrikste nie, almal in die vyfvoudige bediening is ewe belangrik, want dit is Godse gees wat het vir jou gee.
Okay. So jy gaan van al die gawes besit, want het is die selfde gees wat het gee, maar jy gaan een primaire een hê. So vir my gaan ek van herder, leraar, profeet, evangelis, apostel. Okay. Hier gaan ons. Evangelis is die story verteller. Evangelis is die evangelis, ons allemaal weet. Hy gaan en sê, taak, wat is die primaire taak? Evangeliste help die gemeente, omdat alles, en as hy sê gemeente, bedoel hy lichaam van Christus. Evangeliste help die gemeente om die goeie nuus te verkondig deur getuies en verlossingsagente te wees, wat elke aspek van die samenleving transformeer. Een van die boringste dae van die evangelis is sonoggend in die kerk. Want hy is soos, ek moet uitkom hier. Ons sonders al buiten, ek kan, Frans, so jy moet gauw maak, ek kan nie sit nie, ek weet, die evangelist, hy wil nie, in die, hy wil gaan uitgaan en bedien, is dit verkeerd? 100% nie. Die herder is hier so, maar die evangelist moet die mense hier naartoe bring, as hy nou by dit uitkom. Hulle hart, hoe weerspiel die hart van God? Hulle moet die story van Jesus en sy liefde vertel. Die manier hoe die Here ons red, is deur sy volmaakte liefde. Daar is nie 'n ander manier wat jou trek na Christus Jesus toe, behalwe sy liefde nie. Want hoeveel keer sê ons, hoe kan Jesus een mens soos ek lief het? As gevolg van sy liefde vir jou, dat hy gesterf het aan die kruis, en sy liefde alleen. So liefde is een groot aspek vir die evangelis. Storyvertellers het een diep passie vir versoening. Hulle wil versoening hê van, hulle gaan nou by dit uitkom, hulle het een liefde vir alle mense en begeer om te sien dit wat verlore gegaan het by die sondeval reggemaak word. So hulle hele hart van versoening is om dit reg te maak wat by die sondeval plaasgevind het. Wat het gebeur? Mense is een verhouding met God die Vader, mense is een verhouding met mekaar, hulle self en die hele skepping. Evangelis wil versoening bring, so dat eenheid weer kan kom, so dat mense, sondaars, mense wat nie die Here ken nie, so dat hulle kan tot inkeer kom en Christus begin volg. Fokus, wat is die kwesties wat hulle diep raak? Hulle is besorg oor die missionale kerk, een missionale lewe en een missionale kultuur. Matteus 28 vers 19, gaan dan heen. Nou die een ding net vir interessant is vir die van u wat nie weet nie, die AGE staan vir apostoliese geloofsending, missionaal, AFM, Apostolic Faith Mission. Om missionaal te wees, dit is wat vir die AGE staan, is dit net een extra stukkie daarin. So die evangeliste fokus is missionaal, om die story van Christus te gaan verkondig waar jy ook al gaan. Jy kry elke geleentheid, sal jy ou stop in die spar en piek en pie, by rugby wedstryd of waar ook al, jy sal gou vinnig ietsie kry om 'n woord in te kry, so dat jy die saad kan saai, so die saad kan begin ontkiem. Verlossing, kort en langtermyn sending, die evangelis in die kerk sal kom en sê, jy weet Frans, ons bietjie begin by sending betrokke raak, kan ons ietsie reël. Is reg, gaan reële sending uitdruk hier sonder Riversdal. Nee, ons gaan na die Smit toe walk, nee, verstaan jy, ek wil in net toe gaan. By all means, gaan. Ons bless jou, gaan maar. So die evangelis is die een wat die sending aksie vat. En dis hoekom, as mens kyk na die kerk as geheel, kan het vergelyk word met boom. Die stam is die sondagskool, is die al die departement in die kerk, die blare is die mens en die wortels is die vyfvoudige bediening. Daar kan jy net een wortel in die boom wees nie. Maar boom gaan het nie maak. Dis hoekom ons het mekaar nodig, ons het die vyfvoudige bediening nodig. En dan gaan hy verder sê, en dan hoe om ons geloof met respek, intelligent, liefdevol en kontekstueel te deel. Onthou, wanneer jy in dit toe gaan, kan jy nie met dieselfde context of dieselfde kultuur wat jy in Suid-Afrika die evangelie deel nie. Want as ek dit verkeerd het, ek sal gaan ondersoek doen, 'n pastor is nie 'n pastoor in hulle oë nie, 'n pastor is een van hulle gode. Verstaan, so jy kan nie kom en sê aan my pastor en dan gaan jy aan bid vir die verkeerde rede. Verstaan, so jy moet die intelligente manier kry, 'n aanloklike manier kry om die evangelie te gaan uitdeel waar jy ook al gaan. Want ons kultuur is nie dieselfde as ander kulture nie. So jy moet 'n intelligente manier kry en evangeliste, man, hulle kan dit doen. Vir hulle is dit van natuur, dit kom van self. Bediening, wat is die primêre manier waarop hulle hierdie gawe in die kerk uitleef? Storievertellers leef missionaal en rus ander toe om betrokke te raak by missionale lewe as 'n manier van lewe. Hulle help mense om sinvol met in die markplein in te skakel wat Christene en nie-Christene verbind.
Waar is 'n plek waar nie Christen en Christen saamkom in die dorp? Die Christen gaan nie van 1 tot 2 spaar toe, dan die nie Christen van 3 tot 1/2 nie. Julle dag, want hulle is meer, ek sê, grappie. Maar verstaan, ons allemaal kom saam by mekaar op diezelfde tijd, op diezelfde plek, en die evangelist connect met dit, en hy brug mense om te sê, kom ons gaan een bykie in die marktplein in. Kom ons gaan een bykie in die dorp, en kom ons gaan bedien een bykie mense. Hulle leer mense hoe om te leef, en al story in Godse story te, en Godse story te deel. Jou, baie keer wanneer ons een story uit ons eie ervaring uit deel, is het een deur wat ons oopmaak vir die mens om te sien, maar ons is ook net mens. Die mens met die vijfvoudige bediening, ons is lichaam van Christus, ons is ook net mens. En ons was ook daar waar die sondaars was. Want elkeen van ons het een story om te vertel hoe God ons uitkom red het. Om ons story te deel en Godse story ook. Hulle sien die gemeentelewe deur die oog van diegene buiten die geloof en van praktische maniere vir missionale gemeenskappe om hul bure en omgeving te ontmoet en te dien. Hulle help om die gemeente te verbind met wat in die omgeving gebeur op 'n missionale manier. Swakheid. Wat is hul primêre blinnekol? Hulle vergeet dalk die geestelike groei aspek van mense wat Christus dien. Baie keer, wanneer daar 'n crusade gehou word, sal jy hoor en hulle sê, 'n miljoen mense het hulle harte vir die Here gegee. Wat nou van daai miljoen mense? Evangelis, preek sy preek, volgende crusade. 10.000 gee hulle harte vir die Here, mooi, volgende crusade. 5.000 gee hulle harte, volgende crusade. Dis waar die herder en die leraar en die profeet moet inkom, te sê, okay, julle is nuwe Christene, wedergebore, julle is eintlik volgens hoe dit is, wat Paulus sê, julle geestelike babietjies, so kom ons vat julle, en kom ons leer julle hoe om tot volwassenheid te kan groei. Ek het nie een probleem met evangelis nie, hoor my hart, maar om moet nasorg wees. En weer eens, dis waar die kerk moet instap, en ek bedoel kerk, liggaam van Christus instap. Want is dit nie eintlik ons verantwoordelikheid, as daar so iets gebeur, as daar herlewing gebeur en 'n evangelis kom preekie, is dit nie eintlik ons as liggaam se verantwoordelikheid om te sê, kom ons gaan help die mense en kom ons gaan leer hulle om Christus te dien. Wanneer die moeilikheid kom, die tekortkominge kom in jou lewe, sodat ons hulle kan sterk maak. Hulle effek, wat is hulle effek in die liggaam? Hulle kweek 'n verwelkomende omgeving en 'n uiterlike fokus op die wêreld om mense te help om Jesus Christus te ontmoet. Evangelis is evangelis. Hy wil net Christus deel. Is hier iemand wat resoneer met hierdie? Enige pings of aas? Mooi, love it. Grappie. Apostel, droomopwekker. Nou hierdie is iets wat vir my... Ek sê, klink baie sleg, maar hier is iets wat vir my nie so excited maak nie. Hier is iets wat, maar die apostel gaan sê, nooit Frans, hierdie is waar alles gaan. So die apostel, die droomopwekker, is die ou wat visie het, en hy beweeg van een punt na volgende punt, en jy sê soos, wow, hierdie ou wil ek volg. Hierdie is 'n leier. Apostel is die voorloper. Apostel is die ou wat sê, raad, ons gaan van hier af soen toe, en hy sit al die stappe in plek, en sê, dis ons daar gaan uitkom, volg julle of bly julle. Dis die apostel. Wat is hulle primêre taak? Skep disippelskap lewenswyse. Nou ek het so, nog voor COVID in daai tyd, het ek 'n preek gehoor, was ons by 'n seminar gewees, en yes, en die disippelskap val in my hart. En ek dink, yes, ek moet hierdie ding begin doen. En ek probeer dit, en ek sê tot in die kerk, ek weet nie wie van u was hier nie, 'n paar jaar terug, sê ek, ons gaan begin met die disippelskap klas, ons gaan dit begin doen, en dat begin doen, en het val op die grond. Want my primêre rol is nie om die apostel te wees nie. Maar die apostel is die een wat sê, right, kom ons begin 'n disippelskap klas. Ons volg hierdie goed, God woord gebaseerde goeders, en dis hoe ons tot disippelskap gaan. Die apostel maak die mense gereed om te gaan bedien. Is hy belangrik as die evangelis? Nee. Is hy belangrik as die herder? Nee. Want jy gaan nou by dit uitkom ook. Omdat ons het mekaar nodig. Wat is hulle bevorder die koninkryk? As jy... Hoe mens jou kan identifiseer in die is wat brand in jou hart. Een evangelist gaan net redding praat, een herder gaan net koester praat, een profeet gaan net praat oor dit wat die hart van die mense raak, die gewete van die armes, ons het by die mense uitkom. Die leraar gaan net sê, woord, suiwer woord is die woord, en die woord is die enigste woord wat daar is.
Die apostels oor die koninkryk. It's all about the kingdom of God. Om ander om te weet, dit is die roeping, koninkryk, koninkryk. En een van die apostels na Jesus is al Paulus. Ach, is Paulus. Hy was kingdom driven. Hy was koninkryk, hy het nie saak gemaak waar hy opeindig nie. Vir hom het hy gelei tot op die bitter einde. En dis hoekom hy gesê het, I fought the good fight. I finished the course. Apostel mobiliseer mense om roeping uit te leef, kerkplanters. Hulle is mense wat het mobiliseer om te sê, raad julle, kom ons beweeg uit, kom ons begin een discipleskap klas, ons werk met ons, gaan aan ons werk, en dan gaan ons en ons mobiliseer mense om te gaan leiers wees. Kerkplanters. Hart, hoe weerspeel die hart van God? Laat u koninkryk kom. Wie was die beste apostel wat nog ooit was? Jesus. Wie is die beste profeet wat daar nog ooit was? Jesus. Beste evangelis? Jesus. Beste herder? Jesus. Beste leraar? Jesus. Foutloos kon in alles gefunksioneer het. En is hy waar hy gawe vir jou gee. En hy het ons geleer hierdie goed. Hy leer ons hierdie bid. Jesus, die apostel in hom leer ons. Laat u koninkryk kom. Let your will be done. Wat is die kwestie wat hulle diep raak? Hulle fokus. Die gesondheid en geloof van die kerk. Die apostel kan achterkom as die kerk nie op een gesonde plek is nie, want iewers is daar een wanbalans, iewers is daar iets, die apostel, ek weet nie, hy is die overseer nie, maar die apostel is die een wat achterkom, hier is iets die fout, ons het werk aan hierdie. Die richting van die kerk, die visie, identiteit van Christus, leierskap, bedieninge, die apostel is die een wat sê, raad julle, kom ons vat hier na voor, en kom ons gaan verder aan, en dis die hart van die apostel. Bediening, wat is die primêre manier waarop hulle hierdie gawe in die kerk uitleef? Hulle help mense om hul roeping in die wêreld uit te leef. Die oomblik as 'n apostel praat, is jy dadelik soos dis my roeping. As 'n apostel vir jou kom ietsie preek oor om jou bediening uit te leef, het jy sommer 'n nuwe vuur in jou en jy sê, "Yes, kom ons gaan, let's do this." Want die apostel is die een wat die droom op wat jou wakker maak in jou hart, die droom wat God daar geplant het in jou lewe. Hulle skep stelsels en gee rigting. Hulle ontwikkel disipelskap. Hulle vermenigvuldig leiers, gestuurde en bedieninge. Leiers, missionaries en mense wat gaan bedien. Dis wat die apostel doen. Swakheid, wat hulle primêre blinde kom, prestasie gefokus. En omdat hulle prestasie gefokus is, bereken nie altyd die kostes vir die individue nie. In ander woorde, apostel is iemand sê, kom jy of bly jy, ons het die taak om te gaan doen. En gaan kyk Paulus, hoeveel keer los hy mense agter? Want dit is nie dit, want hy kan nie die herder wees of die leraar en die leier wees, want hy sê vir Timoteus, leer en preek hierdie dinge. En dan gaan Paulus weer weg, want Paulus is gefokus om die taak te voltooi wat die Here in sy hart geplaas het. Maar die swakheid is, hy het nie altyd simpatie en empatie met die mense om hulle nie. Die apostel raak geïrriteerd as mense nie saam gaan nie. Die apostel is daai ou wat sê, man, ek gaan jou los, want jy hou my terug. Dis die apostel. Het ons al so gevoel? Dis ook om ek is soos, ek kom gaan, ek het hierdie. Nee, ek het. Verstaan? Dis die apostel. Die apostel is soos, kom net, man, bly jy, of gaan jy saam? Jy gaan bly, okay, bye. En dan gaan hy verder. Die apostel is driven, gefokus, en dit is ongelukkig, soms is 'n swakheid ook. So is so prestasie gefokus, want ons mis die mense om ons. En dis ook om die apostel die herder nodig het, die leraar nodig het, die profeet nodig het, die gewete van die kerk. Wat is die effek in die liggaam? Laat mense droom. Skrif, Paulus en Barnabas, Handelinge, Andronikus en Junias en Romeine, Paulus en Apollos, Paulus en Titus en al die apostels wat jy lees van 1 Korintiërs 15. Dit is die bediening. Die bedieninge van die vyfvoudige bediening van die liggaam van Christus. Is iemand wat met die apostel kan vergelyk? Ek kan aan 'n paar mense dink, ek sê, apostel, jy is die ou wat sê, kom ons vat voor. Jy moet verandering wees. Soos ons gesê, die rede hoekom ons hierdie doen, is om mense te aktiveer om hulle roeping in te staan, want as niks wat jy so depressief maak, as jy voel, jy het nie plek in die liggaam van Christus nie. As niks die so afbreek, as voel jy is doelloos in die lewe. En dan die bad ding wat ons kan doen, is ons vergelyk onsself by die ander bedieninge. En ons dink, jy kyk hoe suksesvol is die evangelis.
duisende mense gaan na hulle toe, maar ek repeer hier, dis nie jou roeping, jou bediening is om te gaan help, daar waar hy klaar gewerk het. Die evangeliste werk, om vir die herder te sê, luister nou, jy kan nie net op 'n sonoggend fokus, en ons mense daar buite ook, En die apostel is, ons moet leiers opwek, ons het voorlopers nodig, en die leraar is, ja, ons doen het, maar deur Godse woord, en so het, en die profeet sê, maar hoe is julle, wat van die arme mense? Wat van die mense wat regtig in nood is? So, ons moet verstaan, ons kan nie jaloers wees op mekaar se gawes nie. En dit is wat gebeur. Ons meet onsself aan ons eie liggaam. Ons is jaloers op ons eie liggaam wat suksesvol is. Sê die Bybel nie vir ons, as die een lid vereer word, word die hele liggaam nie. As jy gaan atletiek hardloop, dit is iets wat ek lanklos gedoen het in my lewe, maar as jy gaan atletiek hardloop, staan jy op die podium, jy gooi net jou been op die podium nie. Jy staan op die podium, want jou hele liggaam het gehardloop. Alles het saamgewerk, sodat jy oor die ding kan, wenstrip kan kom. Dis die hele liggaam. So op, as het so versigtig raak, dat ons nie jaloers raak, na die vijand ons gedagtes en kom gevangen neem, wat denk, maar jes, hoekom doen daai ou so goed, maar ek doen nie. Want dis nie jou roeping nie. Dis nie jou primêre roeping in jou lewe nie, hoor jy gewees so. Maar klaar met die skrifvers. Romans 12, verse 3, 2, 2, verse 5, ek lees hier die Amplified uit, for by the grace of God given to me, I say to every one of you not to think more highly of himself and of his importance and ability. Ons kan nie dink ons is ook hoog verhewe bo die ander kinders van die lewende God, omdat ons iets het wat hulle nie het nie, want hulle het iets wat jy nie het nie. Ons kan nie in kompetisie met mekaar wees nie, dit is onmoontlik. Jy kan nie arm druk teen jouself nie. Ons kan nie met mekaar kompeteer deel, jy kan jouself... Ons moet saamwerk om eenheid te bereik, sodat die woord van God, sodat Christus uitgedeel kan word vir die mense daar buite. Hy sê, that he ought to think, but to think so as to have sound judgment, as God has a portion to each a degree of faith, and a purpose designed for service. Jy moet vanoggend glo dat jy het a purpose, you are designed for service. Jy is gemaak vir om in diens te staan van God die Vader. Soos ons gepraat het laatst, die hoeperatos, om die onderste roeier te wees, om te gaan roei tot die dag wanneer jy nie meer asem in jou longe oor het nie. Jy is geroep vir 'n spesifieke taak om die liggaam van Christus te wees, hoe God jou gemaak het om te wees met die vyfvoudige bediening, met die gawe van die Heilige Gees. You are designed for this one purpose, to serve God and to serve others. Om mense te gaan bedien, die voorskot aan te trek en te gaan bedien. Ek gaan verder, for just as in one physical body we have many parts, and these parts do not all have the same function or special use. Where I can find, I say, so we, ons, who are many, are nevertheless just one body in Christ. And individually, we are parts of one of another, mutually dependent on each other. Ons is dependent op mekaar. Daarom, en ek wil het vraag as a herder, ek kan nie alles doen nie. Ek is a pastoor van die kerk, ek kan nie alles doen nie. Want ek het nie al die gawes wat jylle het nie. En dis hoekom gaan het nie oor, dis en hoor my hart, jylle, en ek, die wat my nou ken my nou weet, dis nie my kerkie die nie. Frans was nie die pastoor van die AGS nie. As jy verstaan wat, dit moet die liggaam van Christus wees, en het gaan nie vir my oor die AGS, die AGS is awesome, maar hoor my hart. Het gaan nie vir my om te sê, ja, ek is Frans so, en ek, het gaan nie daar oor nie. Ek het mense nodig. Ek het julle nodig en julle het my nodig en het gaan nie oor omdat ek hoogmoedig is en so dat God se woord so sê, ek kan nie alles doen nie. Ek kan nie die apostel wees, ek kan nie die evangelist wees, ek kan nie die profeet wees nie, ek kan nie die leraar of net die herder wees nie. Ons het mekaar nodig. Ons nie liggaam het mekaar nodig om sukses te behaal in die oë van God die Vader. So ek wil jou vra, as jy resoneer met iets in hierdie bediening, kom ons, nie ek nie ons nie, maar kom ons vra die Here om jou te help om in te skakel in die gemeenskap, sodat jy jou taak kan uitleef as die herder, die profeet, die leraar, apostel en evangelis. Want daar is iets in jou geplant, en dit is ook om jou in Riversdal is. Daar is iets in jou geplant, sodat jy verskil kan maak hier in Riversdal. Ja, ek is gebore hier, Frans het nog nooit uitgetrek nie,
God het dit besluit dat jy hier gebore is, jy is so gelukkig, hier gebore is, hier groot gemaak word, zodat jy verskil kan maak in die plek. So daarom vraag ek, as daar iets is wat jou, wat jou hart move, en as jy nie die ander terugkijk, die harder en die leraar nie, gaan kyk het asseblief. Ons het ook een ding, ek en Kobus het so bykie gesit in die week, ek het bykie gesit, nie, ons het gechat oor die phone, en toe stuur hy vir my link oor, hoe ontdek jy jou gawes, en ek het dit gedoen, is een vraaglys wat jy invul, omdat jy moet eerlijk wees, nie, jy kan nie dat jou vleeslike gewete met jou werk, en een van die vraag wat hulle gevra het, en is een christelike vraag, toe sê ek, een uit 10 uit, en een is nie goed nie, dit werk nie anders, is nie soos golf, minder punt, hoe beter nie, dit is, een is soos, nee, ek wou nie 0 sit, en ek denk, tjok, tenminste, een pastoor, ek kan ons een eniekie sit, maar verstaan, en toe ek klaas met die toets, toe sê, ek is herder, en is precies dit, want ek het gehoor by die Here ook, so as jy wil belangstel, ons gaan genaai die link op die groep stuur, as jy nie op die groep is nie, kan jy een nommer vir my gee, ek sê vir jou apart stuur ook, as jy wil, so dat jy kan gaan ontdek, en wat is jou roeping, so dat vraag, hulle vraag vir jou vraag, so sê nou maar, sal jy eerder dit wil doen, of sien jy jouself as iemand wat mense lei in leierskap, sê ek het soos 3, ek sien my nie self as so, en dan sê, maar sien jy iemand wat weer by mense sit, en jy geniet om by mense te wees, 11, daar was jy 11, maar ek wil 11 sit, verstaan, want het maak op vir die 1 van dan nou, maar, en toe kom het uit, ek is herder, en dis waar die Here my voor geroep het in my bediening, en toe hy ook vir my gesê, leer en preek hierdie dinge, herder en leraar is my primaire doen, ek love dit julle, maar ons het apostel nodig in die kerk, in die lichaam van Christus, die profeet nodig, en die evangelist nodig, en as jy saam met my in die herder en leraar voel, wat gaan ons? So jylle, ek vraag jylle mooi, gaan hoor rechtig by die Heer, en gaan kyk het dier, en as jy wil, ek moet vir jou hierdie goed stuur, stuur ek dit vir jylle ook, op e-mail of wat ook al, so dat jylle dier dit kan werk, want so ek sê, dit is so mondvol, hierdie moet eigenlijk gedoen word oor 2 dae, wat mense in detail kan ingaan, maar dit is net om die saakie te gaan plant, dat jy soekend is, vir wie is in die lichaam, want jy het een spesifieke doel, jy het een spesifieke taak, en laat die Heere jou orden, zodat jy kan wees wie God jou geroep het om te wees. Om ons bid, Heere, dankie vir hierdie 2 weke. Heer, hierdie is een mondvol. Vader, hierdie is baie goed om in te neem, en ons het 10-10 klaar nie goed vergeet van die profeet, en klaar vergeet van dit, en oog, ons nog laas vergeet, ons nog die ander 2 ook nog gedoen, en gepraat oor die hyperatus, to be a servant, om 'n dienaar van Christus te wees. Heer, hierdie is een overload. Maar Vader, ek wil bid, dat iets sal kan val in elke hart, asseblief, Here. Dat iets sal kan val om te sê, Heer, ek voel die roep om 'n profeet te wees, die profeetbediening. En jy roep my as 'n evangelist, jy roep my as 'n apostel, Here, iemand wat wil gaan, 'n go-getter, Here. Ou wat die visie voor oor het, en hy werk daaraan totdat hy suksesvol is. En hy lei mense op, en hy vat mense saam, en hy leer mense hoe om dit te doen ook. Vader, asseblief, as daar herders is, as daar leraars is, Here, kom, openbaar het aan ons, Vader, dat ons as die liggaam van Christus kan begin bedien, en ophou jaloers wees op mekaar, Here, en ophou hoogmoedig word wees teenoor mekaar, omdat ons nie dieselfde gawe het as die volgende ou nie, want ons is toch een liggaam, ons kan in niks anders te roem as in Christus Jesus nie, want sonder die Heilige Gees en sonder Christus Jesus het jy nie die gawes nie, want is hy wat het vir jou gee, want hy het sommiges geroep as apostel, hy het sommiges geroep as leraar, evangelist, herder, en so kan ons aangaan in profeet, dis hy wat hy gawe in ons activeer, Here, die Vader kom help ons om in ons posiesie in te stap, in die 5-voudige bediening, en ja, Here, dan het ons nog die gawe van die Heilige Gees, na maat wat hy vir ons gee, wat hy dink goed is, Here, Here, ons het eintlik nie een rede nie, ons het nie een rede om nie te kan beweeg as die liggaam van Christus nie, want ons het alles wat ons nodig het. Ons het die gawe van die Heilige Gees, ons het die bediening gawe, die gawes. Ons moet net begin leef as die liggaam van Christus. So vraag ek, Heilige Gees, asseblief kom werk in ons hart, en wanneer ons daai link vir mense stuur,
dat hulle dit sal kan doen en eerlijk wees met ons. So ek sê, Vader, help nie ons gewete tree in van die vlees en denk, oeh, maar jy kan hierdie sê nie, dis hoe God jou gemaak het en dis oké. Okay. Dis oké okay om nie die apostel te wees as jy bedoel is om die herder te wees nie. Moet nie sy rol inneem nie, want jy gaan het nie maak nie. Jy gaan uitbrand. Ons het mekaar nodig, ons het mekaar aanval in die lichaam. En so bid ek Heer, dat jy elke een van ons kan kom sien, dat jy ons kom toevoeg met die liefde en die heerlijkheid. Heer, kom maak ons bewus van die Heilige Gees, asseblief, Abba Vader. Kom maak ons bewus van wie jy is. Heer, kom maak ons bewus, jy is by ons, in ons, om ons, elke oomblik. Heer, kom maak ons bewus van die teenwoordigheid, Heer. So bid ek Heer, en ek vraag dat jy elke een van ons kan kom sien, kan kom toevoeg met die liefde en die heerlijkheid en die vreugde en die vrede in die week. Kom geef ons die wysheid, kennis en insig, hoe ons hierdie week kan klaarmaak tot die beste van ons vermoë vir jy en jy en deur jy. En Heer, dankie. Dankie vir die voorsiening in die lichaam. Dankie dat jy die hoof is. En jy troos waar dat troos nodig is, Heer. En jy bemin en bemoedig waar dat bemoediging nodig is. Dankie vir dit, Here. Jy is so goed, jy is so goed, jy is so goed. En ons bring jy al die lof en eer, Here, kom activeer die sympathetic resonance, dat ons kan resoneer met een van die vijfvoudige bediening. Ons gaan van het hee ook, al gaan sekere aspekte wees, wat jy van die ander hee ook, maar jy gaan weet, hier is primair ek. Kom help ons asseblief, Here, so dat ons kan begin move, begin beweeg, as die lichaam van Christus. Bring jy al die lof en eer, ons bid het in die naam. Amen.